eie eienaars van lewende hawe kan op 'n enkele plaas huurregte hê. O, dit was Piet Gous van Oudtshoorn uit hier op St. Aart. In die lied moes brood verdien was net 'n plek van dagga. Ons het so baie, daar is mense baie geharvesteer. Ja, maar ja, dis vol op, maar ja, jy hoor al van.